Well, welcome back to your feel-good breakfast show. It's Expresso on SABC3. Now, the actress Anna Paquin has a strange hobby called doing mosaic. Not really a strange hobby, something that I only do whenever I'm on the show of Expresso. But our singing guests today, Henk and Jeanette, know exactly about how to do mosaic. Jeanette more than Henk. She's busy teaching him how to do it. And just before the break, if you just tuned in, they sang a most beautiful song available from their brand new album. En sy het ook 'n bietjie gejodel. En nou is jy besig om mosaïek vir ons te doen. Ja, ons gaan nou vanoggend gaan ek vir jou mooi wys wat om te doen hierso. Dis nogals 'n lekker hobby. Veral as jy 'n besige leefstyl het, want jy kan actually begin daarmee en dan kan jy dit neersit en jy kan gou 'n song gaan sing en jy kan weer terugkom en jy kan klaarmaak waarmee jy begin het, soos wat ek hier gedoen het. Okay, so begin eers van voor af. Wat het ons nodig? Okay, wat jy basies nodig het, is jy het jou hout nodig. Jy kry meeste van die goed kan jy kry jy by die craft shop. Jy het jou gom nodig, jy het teeltjies nodig en 'n tile cutter verkieslik. Om die teeltjies te sny. Dis hoekom jy saam met Henk sing, want hy probeer leer dat hy vir my kan sny. Henk, het jy al dit saam met haar gedoen? Ja, kom ek stel so, dit is soos 'n teambuilding session vir ons. Ek meen, as ons nou die dag geshow doen en ons kom terug van die show af en dan sit ons by die huis en dan doen ons hierdie goed. Ding is nogal dis goed, dis baie ontspannend ook. Ja. Okay, begin. Waar begin ons? Okay, wat jy heel eers moet doen is jy begin basies met jou leë hout oppervlakte. Hierdie is obviously iets wat jy jou potte op kan sit. So dis cool. Wat nice is van mosaïek is jy kan dit gebruik vir dekor of iets wat jy kan gebruik in jou huis, soos byvoorbeeld hierdie. So ons het nou die leë houtjie en dan het ek nou hierso 'n patroon opgeteken. Ek sien, baie oulik geteken. Wat baie oulik is van hierdie is dit maak 'n basically 'n stelletjie. Ja, so jy kan al jou potte, veral op 'n Sondag as die familie kom kuier. Ja. En hier is een waarmee jy begin het. Nou begin, ons gaan so 'n bietjie plak van die teeltjies. En as jy nou basically klaar is, dan lyk dit so. En dan moet dit gegrout word. Nou die grout dis wat jy gaan doen. Die grout. Henk lyk bietjie bekommerd. Okay, kom ons begin plak. Okay, kom ons begin plak. So wat jy nodig het om te plak is jy het jou tile cutter nodig. Ek wil nou net kyk waar, hier sal sy. Okay. So, en jy koop dit ook by 'n hobbywinkel? Jy kan alles by die craft shop kry. Hulle het verskillende, jy het basically jou teeltjies af. En Henk, wat het jy gedink toe jy hoor, toe julle saam begin sing het en jy hoor Jeanette doen dit as 'n stokperdjie? Wel, die eerste keer toe ek mosaïek hoor, toe dink ek is iets anders, maar toe sien ek wat dit is. Ek het oorspronklik nie geweet dit is wat mosaïek is nie, maar toe naderhand toe ek sien wat dit is en saam met haar begin doen, toe begin dit eintlik, dis regtig nice. En weet jy, dit is ook nie net 'n stokperdjie vir vrouens nie. Baie, baie Suid-Afrikaanse mans doen dit ook. Ja, okay. Dit en brei. Ek het dit nou in die laaste week geleer. Ja, ek het die Afrikaanse koerante gelees en gesien mans brei en mans doen mosaïek. So, dis nie net vir vroue, dis ook vir kinders, dis vir die hele familie. Ja, en wat vir my baie nice is van die mosaïek is ek voel asof ek in God's image is, want dit is, hy is 'n creator. En as jy dit doen, is regtig ontspannend en jy maak iets van niks af nie. So dis nogals awesome. Okay, so wat ons basies gaan doen is ek gaan op hierdie enetjie plak. Ja, ons maak hierdie een klaar. Okay. En as dit iets wat julle doen by die huis, laat ons weet op ons Facebook bladsy Expresso Morning Show SABC3 en sit dalk 'n foto van die goedjies wat julle maak en dan kan ons vir Jeanette ook wys. Ons het baie kreatiewe kykers wat dit ook doen as stokperdjies. Ja. So 'n paar maande terug het ons dit ook op die show gedoen. Ons het so baie foto's ingekry. So stuur asseblief daai foto's op ons Facebook bladsy. Okay, so basies wat ek nou gaan doen is ek gaan nou gaan hierso. Henk, jy kan vir my van hierdie losmaak. Daar is hy, Henk. Ek gaan nou begin werk. Steek ons hom in die werk. Okay, en ja, dit is basically soos hoe jy lus voel. So ek is nou lus om, as jy nou wil, jy kan basies aangaan met die spieëls, as jy nou... En moet dit by mekaar inplak of maak dit nie saak as haar? Weet jy, die beste is om 'n spasietjie te hou vir jou grout, want anders gaan hy dalk los gaan as jy hom grout. So jy moet so klein spasie, maar die nice ding van mosaïek is jy kan nie verkeerd wees nie. Okay, jy doen wat jy wil en jy kan niks kan verkeerd gaan nie. So jy sien, dis so maklik soos dit. Jeanette, dankie dat jy saam met ons kom kuier het. Waar is die klaar ene? Hierdie, dis hoe dit sou lyk as ons dit klaar gemaak het op Expresso. Henk, jy is fantasties. Dankie dat jy saam kom kuier het. As jy weer kom, is dit jou beurt om daar te staan en vir ons ietsie te maak. Is dit 'n deal, Jeanette? Yes, jy het baie werk op jou hande. Album release, nuwe liedjies moet skryf en vir hom leer om mosaïek te doen. Maar dis nie die enigste span wat kreatief raak in ons Expresso ateljee nie. Die Expresso klein span staan reg en hulle maak iets met sjokolade. Kom ons gaan vind uit. Stay with Expresso and SABC3.